Die Here stuur nie sy seun op die wêreld daar buite op die werklike rots. Sy woord in homself die fundament en die hoeksteen is die lewe te gaan bou. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees en bly. Amen.